Naam? Sandra Wiese, Florian Wessels. Ek hoor die slender wonder. Slender wat? Nie te sleg nie, nê? Laat ander se reaksie jou satisfaksie wees. Slender Wonder se mediese beproefde program kan jou help om 'n gesonde gewig te bereik en dit dan te behou. Ons fokus op die oorsaak van vetsug en nie net die simptome nie, sodat jy gewig kan verloor op 'n gesonde manier. Besoek slenderwonder.co.za vir meer inligting.